ek Roan en ek deur 'n zebra cobra gebyt. Ons het 'n vakansie saam met my broer gereël, so oor 3 dae na Swakopmund en ons het daar vir 'n week gekuier. Ons was van plan om van daar af oor te slaap by Korrigas op pad Etosha toe vir die tweede week se vakansie. Ons het by Korrigas aangekom. Die aand het ons almal in die bed gaan klim. Dit was redelik warm geweest. Die aircon was aangewees. Dit is die laaste ding wat ons aan gedink het dat daar een of ander goggas of slange of goed in die huisie sal wees. Hy het my net langs my bed kom staan en vir my gesê mamma my oë brand. Wel toe ek kyk na die tyd, was dit so 1:30. Ek het vir my ma wakker gemaak en toe vat sy my na die badkamer toe en toe spoel sy my oog uit. Toe sien ek sy oogie is klaar toegeswel en hy het hier onder sy oogie het hy so 'n klein bloedmerkie gehad. En die eerste ding wat ek gedink het is daar raak 'n gogga in sy oog geklim en hy het hom gevryf en dis nou waar die bloedjies of iets vandaan kom. Maar jy kon klaar sien dit was hier so geswel hier aan die onderkant. Toe my ma my oog uitgespoel het, toe begin dit baie pyn. En ek het gaan kyk in sy bedjie waar jy weet of ek kan sien wat het hom gebyt en ek het die kussing opgelig met ook die dubai oplig. Toe sien ek die slang beweeg en toe roep ek my man en my broer. En ek sê vir hulle toe, is 'n slang wat hom gepik het. My ma het net 'n foto van hom gevat en sy het gaan Google wat se soort van slang is dit? En toe vind sy uit dit was 'n zebra cobra. Die zebra cobra sal kom van die suide van Namibia dwarsdeur Namibia voor deur Windhoek. Die zebra cobras is basies die Namibiese ekwivalent van ons Mosambiekse spoeg cobra. Hulle is besonder aktief in die aand. Nogal maklik om uit te ken. Die zebra slang maak wel 'n bak op, 'n redelike indrukwekkende bak op, maar hulle kan ook spoeg sonder dat daar bak op gemaak word. As hulle gaan wonings binne, hulle kry mense wat slaap en hulle byt die mense. En dis nie 'n geval dat mense per ongeluk op die slang lê of dat die slang in die bed in gaan verhitte nie. Hulle gaan soek vir kos en hulle byt mense. Hulle het toe gekom omdat dit nou in die kamer is in die huis en so aan het hulle toe nou die slang doodgemaak. Want dit was obviously, jy weet, dit was 'n gevaar vir ons. Dis nie 'n goeie idee om slange dood te maak in sulke noodsituasies nie. En die grootste rede daarvoor is dat dit gevaarlik is. As jy baie na 'n slang kom met 'n stok of 'n ding om dood te slaan, as jy in die gevaarsone, goed om hulle te vermy. Maar as die situasie dit nie toelaat dat 'n mens nou kan wegkom nie, dan het jy dalk geen ander keuse nie. Die gif van die zebra cobra is sitotoksies. Dit veroorsaak onmiddellike pyn, swelling, blase en weefselskade. En uiteraard hoe langer dit neem voordat jy die regte behandeling kry, hoe erger kan die weefselskade wees. Ek het geweet ons sal nou moet vinnig by 'n hospitaal of 'n dokter uitkom. Op daai stadium het hy begin opgooi. En toe het ons nogal vreeslik geskrik. Gelukkig in Korrigas is daar so 'n staatshospitaal. Net so 5 minute se ry van die lodge af waar ons geslaap het, dadelik na die hospitaal toe. Die dokter het hulle ontbied en binne 5 minute was hy weer by die hospitaal gewees en hy het toe begin inspuitings gee. Daai stadium het hy net gesê hy kan nou nie regtig iets verders doen in die met die fasiliteite wat hulle het nie. Ons moet hom oorplas na 'n hospitaal in Limpopo toe. Wat buite op kinders betref, dit is gewoonlik meer ernstig. En die rede daarvoor is dit is dieselfde hoeveelheid gif in 'n klein liggaam. Die beste behandeling vir 'n zebra cobra byt is om so gou as moontlik teengif te kry en voldoende teengif. Wat teengif betref, is daar 'n geweldige probleem. In die sin dat ons polivalente teengif wat in Suid-Afrika vervaardig word, word gemaak van 10 verskillende slangsoorte se gif. Maar die gif van die zebra cobra is nie deel van daai mengsel nie. Dit is redelik algemeen aanvaar dat die polivalente teengif nie baie effektief is vir zebra slang byte. Maar ons weet nie werklik hoe effektief dit is indien wel. Dit was omtrent so 6 ure se ry met die ambulans. Dit was 'n nagmerrie want jy weet almal weet dit nogal baie gevaarlike paaie is om te ry in die aand. So dit was basies van 1:30 die oggend af wat dit gebeur het tot so 12:00 toe ons in ICU is. Wat eerste hulp betref,
is daar bitter min wat 'n mens kan doen. Buiten om die pasiënt so gou as moontlik by hospitaal te kry. En as jy 6 ure weg is, dieselfde reëls, kom by hospitaal uit. Dis al wat jy kan doen. Sy oë het al twee bot toe geswel. Jy weet, hy kon sy nek nie beweeg nie. Sy nek het so skeef gestaan. Ja, buiten in die gesig is 'n probleem. Kan baie ernstige gevolge hê vir sig en dies meer. So wanneer 'n slang byt, tot 'n groot mate besluit hy hoeveel gif hy gaan toedien. En in hierdie spesifieke geval sou ek sê dat hy nie baie gif gekry het nie. Al die monitors was natuurlik op hom gewees, so dit was nogal skrikwekkend. En dit was glad nie lekker gewees om hom so te sien lê nie. Jy voel of jou hande afgekap is want jy kan niks doen nie. Toe het hulle aan die onderkant van sy oogie daar waar hy so baie swart was, hulle daar so oop gesny. Elke keer wat hy ingegaan het vir die operasie, het hulle die wondjies oopgemaak, net die verbande basies afgehaal. Skoongemaak, al die dooie weefsels uitgesny en net weer die verbande opgesit. So hulle het nooit dit fisies toegewerk nie. Dit het basies vir totdat hulle die velbeplanting gedoen het, was dit altyd soos oop wonde wat hy gehad het. Dit was nogal moeilik geweest want jy weet 'n kind met oop wonde en verbande om die kop en alsoos goed, dit was nogal redelik irritasie vir hom baie keer. In ernstige byte soos in hierdie geval is die rehabilitasieproses 'n baie stadige proses. En ons sien gevalle waar dit langer as 6 maande neem voordat pasiënte ten volle herstel. En dan is dit ook 'n baie duur storie. 'n Slangbyt kan jou enigietsie van R100 000 tot oor 'n miljoen kos vir 'n enkele slangbyt. Roan het in Windhoek het hy 5 operasies gehad. Ons het in Suid-Afrika weer nog 5 operasies gehad. Die 6de operasie was toe hulle die veloorplantingkie gedoen het. Van die tyd dat Roan gepik is deur die slang totdat al die wonde weer toe was, was om binne so 2 maande gewees. Die finale afsprake wat ons by die dokters gehad het, insluitende die oogspesialis en die plastiese chirurg, was omtrent so 6 maande periode. Wat ons vind met pofadderbyte, met zebraslangbyte, met die Mosambiekse spoegkobrabyte, dat die pasiënte dikwels verskeie operasies na die tyd nodig. En ek dink Roan was besonder gelukkig. In die eerste plek het hulle by 'n uitstekende slangbytdokter gekom in Windhoek. En as hy mens na die eindresultate kyk, het hy uitstekende chirurgie gehad wat vir hom gesorg het. En hy kan 100% sien op die oomblik nog steeds. En so daar's niks fisiese, jy weet, skade binne in sy oog nie. Taf, hy is nie bang vir slange nie. Hy het actually vir my eendag gesê hy soek 'n slang vir 'n troeteldier. En ek het net vir hom gesê, ek's jammer. Ja, ek wou eers 'n slang gehad het. Maar toe sê my ma nee, toe vra ek vir haar vir sulke witterige, swarterige een en toe wat nie giftig was nie. En toe sê my ma ook nee. So ek het met die juffrou gereël dat toe hy nou nie meer so vreeslik geswel was en jy weet so erg gelyk het nie, dat ek hom na sy klasie toe vat. Wel, die eerste ding wat ek vir hulle gesê het is 'n slang het my gepik en toe vra hulle, het dit gepyn? En toe sê ek ja, dit het baie gepyn. In die meeste gevalle waar 'n slang nou so in 'n vertrek inkom, seil hulle onder die voor- of agterdeur in, of deur 'n oop deur of onder deur die deur as die gaping groot genoeg is. Dis bitter selde dat hulle deur 'n venster kom. Kyk maar onder die bed, kyk maar onder die kussings, trek die lakens maar terug, maak net seker die plek is skoon, dat daar nie skerp mure dalk in die bed is nie, of dalk 'n slange elders. Meeste kere is ons nog kamp ons 'n bietjie in 'n huisie, maar baie kere kamp ons in die tent en my ma het gesê ek moet altyd as ek ingaan of uitkom, die zip heeltemal toemaak. Nee, ek weet daar gaan nie 'n slang inkom nie want my ma gelukkig, omdat sitotoksiese gif redelik stadig werkend is, sien ons bitter min sterftes van hierdie slange. So sterftes is absoluut die uitsondering. Die reaksie van die familie, hoe hulle opgetree het om vir Roan by die hospitaal in Windhoek te kry, het dit korrek opgetree. Daar's niks anders wat hulle kon doen onder die omstandighede nie. En ek is bly om te sien dat hy so goed herstel het. Op hierdie stadium is ons net baie bly dat ons nog saam is as 'n gesin. Dit is my enigste kind wat ek het, so mense
is maar net blij daarvoor.